Goeiedag gemeente, dit is voor mij zo'n groot voorreg om hierdie week vir julle ons 40 dae wat ons saam met mekaar van Saam is ons beter te kan doen. Ons is tans bezig met die 40 dae van Saam is ons beter. En ons hoop regtig dat hierdie vir jou een verrykende geleentheid ook is en dat jy ook dieper groei in jou verhouding en jou geestelike lewe, nader groei aan die mense om jou, maar bovenal ook nader aan die Here groei. Die Here het ons juist gemaakt vir 'n besondere taak en doel in hierdie lewe. En hierdie taak en doel het hy vir my en vir jou geskape om in verhouding te leef. Daarom het hy in die begin gesê, dis nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Ek sal vir hom iemand maak wat hom kan help in hierdie lewe. So lees ons in die Bybel van verskeie geleenthede waar God eintlik mense in spanne uitstuur om 'n verskil te kan maak. Ons dink aan die 72 wat hy 2-2 voor hom uitgestuur het na elke plek waar hy van plan was om te gaan. Hierdie reeks se fokus is natuurlik van groei. Ons glo en vertrou ook dat hierdie jou ook gaan help om tot die volgende vlak van 'n dieper lewe en dieper betekenis om in verhouding te kan staan met mense en ook met ons Skepper. Daarom saam is ons beter. As ons dink aan hierdie konsep van saam is ons beter, dan dink ons aan 'n paar voorbeelde. Die ene daarvan is 'n sneeuvlokkie. As jy dink aan 'n sneeuvlokkie wat val, een sneeuvlokkie wat val, het eintlik geen impak nie, maar 'n klomp sneeuvlokkie saamgepak kan eintlik 'n beweging tot stand bring. 'N natuurramp kan daar uitvloei. Dan dink ons ook aan 'n reendruppel. Een reendruppel kan dalk val, maar 'n klomp reendruppels saam kan 'n vloed tot stand bring. Ons dink ook aan die Tour de France. Nou, julle weet self ook, 'n fietsryer wat alleen ry, is eintlik iemand wat met die wind en met die weersomstandighede te doen kry, maar wanneer ons in 'n groep ry, dan is dit amper asof daar 'n momentum ontstaan. Dan dink ons ook aan 'n koeltjie, die van julle wat hou van lekker braai. As een van die koeltjies wat jy nou natuurlik 'n lekker vuurtjie het uitrol en wegrol, dan lê hy een kant en word hy ook koud. Het jy al gewonder wat die belangrikste is vir God? Die belangrikste is wat hy ook in Galasiërs 5 vers 6 vir ons kom sê, wat hy sê, al wat nou saak maak is geloof. En daardie geloof lei julle om mense lief te hê, alle mense lief te hê. Galasiërs 5 vers 6 sê dit in soveel mooi woorde wat sê al wat nou vir my en vir jou saak maak in hierdie lewe is dat daardie soort geloof wat maak dat ons ander mense met alles in ons kan liefhet. Geloof wat maak dat dit oorgaan in liefde. Nie liefde vir sekere mense nie, maar liefde vir alle mense. Dit gaan nie oor jou kwalifikasies of wat jy bereik het of die rykdom wat jy het wat saak maak nie. Dit gaan oor my en jou verhouding, ons liefde met mekaar en vir mekaar. Die belangrikste is dat jou geloof my en jou in staat stel om mense lief te hê. As ons dit mis, mis ons die lewe. Hierdie reeks gaan my en jou uitdaag om op 3 verskillende plekke by stil te staan in ons verhouding met mense. Die eerste ene waarby ons gaan stil staan is dat ons leef in 'n geloofsgemeenskap en in verhouding met nommer 1 die kerk. En tweedens leef ons ook in hierdie geloofsgemeenskap ook met ons groeigroep of die groep waaraan jy behoort. Of ook met die wêreld is nommer 3. Ons leef in 'n besondere verhouding met hierdie wêreld wat die Here vir ons ook gegee het om juis te heers oor sy skepping wat hy vir ons ook kom gee het. Dan 1 Korintiërs 13 sê dit so mooi vir ons. Dis die liefdesbrief wat geskryf is in 1 Korintiërs 13 wat ons al op troues gehoor het en wanneer ons praat van liefde, dan dink ons almal mos aan 1 Korintiërs 13. Nou 1 Korintiërs 13 is die belangrikste wat vir ons help om te sê, maar die belangrikste van alles, jy kan alles in hierdie lewe hê, maar as jy nie liefde het nie, is jy niks. In hierdie verhouding en in hierdie week gaan julle as groepe en ook in hierdie week stil staan natuurlik ook in hierdie boek by 5 verskillende aspekte. En daardie 5 aspekte gee vir ons eintlik 'n omgekeerde plek om te sê, maar 'n lewe sonder liefde is die volgende 5 dinge nie moontlik nie. As jy 'n lewe sonder liefde het,
is dit wat jij zegt, maakt niet saak nie. Maak nie saak wat sy woorde jy gebruik nie. Dit maak nie saak nie, want as jy nie liefde het nie, is die woorde wat jy gaan spreek, nie woorde wat van God afkom nie. Die tweede een, wat met ons gebeur, wanneer ons nie liefde het in ons levens nie, dan niks wat jy weet maak saak nie. Jy kan dalk alle boeke kennis hê, jy kan dalk so slim wees, dat mense jou prys, maar as jy nie liefde het nie, dan dit wat jy weet, is eintlik niks. Die derde een, wat ons by hierdie week gaan stilstaan, is as ons nie liefde het nie, is dit wat ek glo, maak nie saak nie. Want jy sien, liefde en geloof, liefde en dit wat ek glo, loop hand aan hand saam met mekaar. Dan die vierde ene, gaan ons ook by stilstaan hierdie week, en dit is natuurlijk dit wat ek gee, gaan nie saak maak as ek nie liefde het nie. Dan beteken eintlik dat as ons nie liefde het nie, dit wat ek gaan gee, gaan op 'n manier soek ons iets in ruil daarvoor. Maar wanneer ons liefde het, dan word dit iets wat ons gee met uit die diepte van ons hart uit. En dan die vijfde een waarby ons gaan stilstaan in hierdie week, is natuurlijk as ons nie liefde het nie, is niks wat jy bereik in hierdie lewe, maak dan saak nie. Want jy sien, wanneer ons in liefde leef, dan begin ons ook in verhouding met die Here staan, en dit wat ons bereik in hierdie lewe, kom alleen van God af. Hoekom? Want God is liefde. En uit die bron van liefde, liefde self, kan ek en jy nou ook verder leef. Liefde is 'n opdrag. Ons gaan dit hierdie week hoor. Liefde is 'n keuse. Liefde is 'n ingesteldheid wat ons daagliks moet maak, 'n ingesteldheid om te sê, soos wat God my lief het, kan ek ook ander mense lief hê, kan ek myself lief het, uit die bron van liefde, liefde self. Ons onthou teks vir hierdie week, en ek wil hê jy moet dit saam met my opsê, is Johannes 13 vers 35 wat sê, as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle disippels van my is. Nog 'n keer, as julle mekaar lief het, sal almal weet dat julle my disippels van my is. Ek wil jou uitnooi om hierdie teks te memoriseer, dit vir jouself op te sê hierdie week, en mag dit 'n werklikheid word vir hierdie gemeente, vir jou lewe en ook vir hierdie gemeenskap. En die gemeenskap waarin jy natuurlik ook leef, mag die liefde wat jy vir mense het, ook voortspruit aan die een aan wie jy behoort, en mag jy die liefde nie net praat nie, maar mag jy dit ook gaan prakties uitlewe. Lekker week en geniet hierdie 40 dae van Saam is ons beter.